Hallo vriende en baie welkom hier. Dis baie lekker om weer saam met jou te kuier, daar waar jy is en waar jy ook al hierdie video kyk. Mag God dit enig jou ontmoet net soos jy vandag na hom toe kom. Nou ons vier vandag Hervormingsondag en iemand het op 'n stadium gesê dat ons nie kan weet waarheen ons op pad is as ons nie weet waar ons vandaan kom nie. Nou hierdie spreek wil eintlik vir ons sê dat ons moet terugkyk. Dit is belangrik om terug te kyk want dit vertel iets van ons identiteit, ons storie en ons verhaal, die pad wat ons gestap het tot waar ons is. En dit help ons ook om vorentoe te kyk. Nou wanneer ons as kerk terugkyk in die geskiedenis, dan kyk ons vandag in die besonder terug na Martin Luther wat op 31 Oktober 1517 die 95 stellingsteen die kerk deur in Wittenberg vasgemaak het. En waar hy iets openbaarheid van die Katolieke Kerk se misbruik van die teks op daardie stadium. Dit is as gevolg van Maarten Lüter dat die kerk hervorm het en 'n uh, denominasie soos die NG Kerk het vanuit hierdie ekwel amper sê profetiese werkswyse ontstaan. So ons kyk terug en ons onthou vir Maarten Lüter en die dapper stap wat hy geneem het om die misbruik van die woord van God te openbaar. Ehm um, en dit help ons ook om vorentoe te kyk. Nou vandag gaan ons so 'n bietjie verder terugkyk en ons gaan na die Ou Testament toe. Na 1 Konings 22 en ons gaan lees oor koning Ahab. Kom ons lees saam uh van vers 1 af. Vir 3 jaar was dit rustig. Daar was nie oorlog tussen Aram en Israel nie. In die 3de jaar het Josafat, die koning van Juda, afgegaan na die koning van Israel. Die koning van Israel het vir sy amptenare gesê: "Besef julle dat Ramot en Gilad aan ons behoort, maar ons huiwer om dit uit die hand van die koning van Aram te neem?" Hy vra toe vir Josafat: "Sal jy saam met my gaan vir die geveg by Ramot en Gilad?" Josafat het die koning van Israel geantwoord: "Ek is soos jy, my manskappe is soos jou manskappe, my perde is soos jou perde." Josafat sê toe vir die koning van Israel: Raadpleeg net eers die woord van die Here. Die koning van Israel het toe die profete byeengebring, ongeveer 400 man, en vir hulle gevra: "Moet ek teen Ramot en Goliad optrek vir die geveg, of moet ek my daarvan afsien?" En 'n antwoord was: "Trek op. My Heer sal dit in die hand van die koning gee." Toe vra Jehoshaphat: "Is ie nie nog 'n profeet van die Here nie, sodat ons deur hom die Here kan raadpleeg?" Die koning van Israel het Josafat geantwoord: Daar is nog een man deur wie ons die Here kan raadpleeg. Maar wat my betref, het ek 'n weerzin in hom, want hy profeteer niks goeds oor my nie, net onheil. Dit is Micha, seun van Jemla. Josafat sê toe: Die koning moenie so sê nie. Die koning van Israel bid toe 'n paleisamptenaar en sê: Gaan haal gou vir Micha, seun van Jemla. Terwyl die koning van Israel en Josafat koning van Juda elkien op sy troon gesit het, geklee in koninklike drag op 'n dorsvloer by die ingang van die stadspoort van Samaria, het al die profete voor hulle vurig geprofeteer. Sedekia seun van Kenna Anna het vir hom eisterhorings gemaak en gesê: "So sê die Here: Hiermee gaan U die Arameërs gavul totdat hulle vernietig is." Al die ander profete was besig om dieselfde te profeteer en het gesê as u optrek na Ramot in Gilead sal u sukses behaal. Die Here sal dit in die hand van die koning gee. Die boodskapper wat gegaan het om Migat te ontbied het vir hom gesê kyk die woorde van die profete is asof uit een mond gunstig vir die koning. Laat jou woorde asseblief wees soos een van hulle se woorde. Voorspel iets goeds. Mirmiga het geantwoord: "So waar as die Here leef, wat die Here vir my sê, dit sal ek oordra." Toe hy by die koning aankom, sê die koning vir hom: "Miga, moet ons na Ramot in Giljad gaan vir die geveg of moet ons daarvan afsien?" Hy antwoord hom toe: "As u optrek, sal u sukses behaal. Die Here sal dit in die hand van die koning gee." Daarop sê die koning vir hom: Hoeveel keer moet ek jou laat sweer dat jy in die naam van die Here met my niks anders as die waarheid sal praat nie? Toe sê Miga: Ek het die hele Israel gesien uitmekaar gedryf op die berge soos 'n kudde wat nie 'n herder het nie. Die Here het gesê: Hierdie mense het geen gesagsvoerder nie. Laat elkeen van hulle in vrede terugkeer na sy huis. Daarop sê die koning van Israel vir Josafat: Het ek dit nie vir jou gesê nie? Hy profiteer oor my niks goeds nie, net onheil. Maar Micha het gesê, daarom hoor die woord van die Here. Ek het die Here sien sit op sy troon met die hele hemelse leer wat by hom staan aan sy regter en aan sy linkerkant. Toe sê die Here, Wie sou Achab mislei sodat hy optrek en val by Ramot in Giliat? Die een het dit voorgestel en die ander dat 'n gees tree toe na vore. Han staan voor die Here en sê ek is die een wat hom sal mislei. Toe vra die Here vir hom: "Hoe?" Hy het geantwoord: "Ek sal uitgaan en 'n leengees wees in die mond van al sy profete." En daarop sê die Here: "Jy sal hom mislei en ook slaag. Gaan maak so." Daarom kyk, die Here het 'n leengees geplaas in die mond van al hierdie profete van u. Die Here self het onheil teen u gelas. Daarop het Zedekia, ja, seun van Kenna Anna, na vore gekom. Hy het Micha op die wang geslaan en gesê: "Nou waar het die gees van die Here dan van my af na jou oorgegaan om met jou te praat?" Maar Micha het gesê: "Kyk, jy gaan dit ervaar op daardie dag wanneer jy van een binnekamer na die ander gaan om weg te kruip." Toe sê die koning van Israel Neem Miga en laat hom teruggaan na Ammon, die stadsbestuurder en Joas seun van die koning, en sê: So sê die koning: Sit hierdie man in die gevangenis en gee hom 'n karige rantsoen brood en water totdat ek ongedeer terugkom. Maar Miga het gesê: As U wel ongedeer terugkom, het die Here nie weer my gespreek nie. Hy sê toe ook nog: Mense, luister almal van julle. Daarna het die koning van Israel en Josafat, koning van Juda, opgetrek na Ramot in Gilead. My vriende, ek wil julle regtig uitnooi om so 'n bietjie die verhaal in sy volle te gaan lees. So vat jou Bybel en gaan lees die voorafgaande hoofstuk van ehm um, 1 Konings 22 en ehm um, wat daarna gebeur. Ehm um, maar dit sal goed wees as ons we mense die groter storie kry en ek dink om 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 so 'n bietjie konteks vir ons te gee, kan ons net dalk sê dat koning ehm um, Agab, maar skooning oor Israel op daai stadium die twee rye was reeds geskeer. En ons lees van die begin van sy ehm um, van sy troonbestiging was hy nie 'n goeie koning nie. Hy het nie gedoen wat in God se oë reg was nie. Ehm um, die een baie bekende verhaal wat ons van hom lees is die verhaal van Nabot en sy wingerd, waar hy na Nabot toe gaan en um, hy vra vir Nabot om hierdie wingerd te koop en Nabot sê nee, dit het aan my familie uh, vir eeue lank behoort. Ek wil dit nie verkoop nie. En hoe sy vrou Hisebel mense oortuig om teen hom te getuig en dat hulle hom met klippe dood uh gooi vir nabod. En op hierdie manier op 'n onregverdige manier kry Agab toe nou nabod se wingerd. Wanneer ons hierdie verhaal hier aantref, uh, wil hy vir Ramot terugvat. Ehm um, en ons lees dat die koning van Juda ehm um, hom kom besoek en dat hulle beplan om oorlog te maak. En die koning van Juda vra dan Maar kom ons raadpleeg eers die woord van die Here. Ons sien wat is die koning van Juda se bedoelinge hierso. Hy sê hier, dat Israel en Juda is eintlik dieselfde mense, maar ek is met jou sê hy vir Agab, maar kom ons raadpleeg eers die woord van die Here. En dit is waar die profete dan nou inkom. Nou hierdie verhaal daag ons dalk op verskillende vlakke uit en ons dalk verskillende dinge wat ons hoor, maar ek dink daar's drie vrae wat hierdie verhaal vir my en vir jou uitdaag, wat hierdie verhaal vir ons opnuut vra vanoggend. Ehm um, wanneer ons na onsself kyk, na ons eie lewe, na die wêreld rondom ons. En die eerste vraag is: waar lê jou hart? Ons weet wanneer ons na die verhaal van Agap kyk, dat Agap se hart net by God gelê nie, nie by die wil van God nie, maar by sy eie selfsugtige begeertes. Ons sês nou eens dan uit vandag om weer na ons eie hart, ons eie motiverings te gaan kyk. Hoekom leef ek soos wat ek leef in die lewe? En waarom doen ek hierdoopers wat ek doen? Is my hart by myself, by my familie, by dit wat ek kan bymekaar maak, by my besittings of is my hart by God se wil? So dis die eerste vraag. Waar is jou hart? Is jou hart by die Here en by die wil van God en by dit wat vir hom saak maak? of is my hart by my eie begeertes, by my eie selfsug, soos wat ons hierso van koning Agab sien. Die tweede vraag is as aan wie leen jy jou oor uit? Ons sien dat Agab 400 stuks profete bymekaar kry en dat hulle profeteer en dat hulle um in um, byna in beswyming gaan as 'n mens na die um na die oorspronklike Hebreëse teks Um kyk, dan sien ons dat wanneer Miga gaan gehaal gehaal word, dat hierdie profete in beswyming gaan en dat hulle vurig ten gunste van Agap profeteer. Maar dat Miga kom en dat wanneer Miga kom dat hy vir Agap eerlik sê wat God se wil is. En dat hy sê as jy optrek teen Aram, dan gaan jy jou lewe verloor. In die wêreld van vandag is daar soveel verskillende stemme, soveel stemme wat vir ons leiding wil gee. Soveel stemme in die wêreld wat vir ons wil raad gee oor 'n klomp dinge. Daar's ook soveel stemme en soveel profete wat vir ons oor ons geloof raad wil gee. Nou ek dink ons moet baie goed onderskei tussen valse profete en ware profete in die kerk. Jy weet ek is maar skrikkerig as 'n ou homself 'n profeet noem. Maar ek dink tog dat daar baie profete in die wêreld is en as ons kyk na Wellington Ose geskiedenis is daar soveel profete wat ons die afgelope 50 jaar gebring het tot op die plek waar ons vandag is. Die uitdaging is om fyn te onderskei wat die waarheid is. En ek dink die uitdaging vir my en vir jou is is om dan wanneer ons wil onderskei om dit altyd te toets aan die woord. Dit is wat die koning van Juda sê, kom ons raadpleeg God se woord. Die derde vraag wat hierdie verhaal van ons vra is, het ek en jy die vermoë om te onderskei tussen die waarheid en leuen te midde van die massa stemme daar buite en ook dan om die gevolge daarvan te dra. Ek weet dis nie baie maklik om 'n profete te wees wat eerbaar is en wat um invulling is met God se woord nie. Gewoonlik het konings nie van profete gehou en hier ons sien dit hierso wanneer Micha eerlik is opreg interpreteer profeteer dat hy toegesluit word dat die koning sê sluit hom toe totdat ek terugkom nou ons weet wanneer ons Agap se verhaal lees dat hy nie terugkom nie maar kan ons onderskei tussen reg en verkeerd weet ons na wie ons moet luister ek dink in vandag se tyd Is dit is so 'n bietjie makliker want ons kan so 'n bietjie vorentoe blaai in aan die Bybel en ons kan gaan lees dat Jesus gekom het. Dit is immers hoekom ons hier is, dit is in wie ons glo, dit is die naam wat ons bely. En ek dink Paulus help ons daarmee wanneer hy sê dat ons dieselfde gesindheid moet hê as Jesus Christus. Dit sê in Filippense 2 vers 5. Jy sien vriende, ons het 'n voorbeeld. Ons het God wat mens geword het, onder ons kom woon het. Iemand wat gesê het, doen soos wat ek doen. 'n Iemand wat geen sonde gehad het nie. Iemand wat vir ons kom wys het hoe om die pad te stap. En is in sy voetspore wat ek en jy moet loop. Ek sê altyd en ek gaan dit vandag weer sê, as ons wil weet hoe om te onderskei tussen waarheid en leuen en as ons wonder hoe ons moet leef, dan kan ons maar net na Jesus Christus se lewe gaan kyk. Hoe hy met mense omgegaan het, hoe hy hulle hanteer het, hoe het hy met hulle gepraat? En ek dink dit is wat Paulus ook sê, dat ons dieselfde gesindheid van Jesus Christus moet aanneem. En vriende met hierdie drie vra terwyl ons terugkyk na ons verlede en in die geskiedenis, word ons mee uitgedaag. Waar is jou hart? Aan wie leen jy jou ore uit? en kan jy onderskei tussen waarheid en leuen. Wanneer ons nou hierdie drie vrae kyk, na die verhaal van Agap, dink ek word ons uitgenooi en aangemoedig om ons harte op die regte plek te kry. Om ons ore uit te leen aan die regte mense, om na die regte mense en die regte plekke te luister. En dat ons ook vir die Here vra dat ons geseën sal word deur sy gees met 'n die diepe diepe onderskeidingsvermoë. Jy weet soos Martin Luther 'n profeet van sy tyd was, so word ek en jy as gelowiges ook geroep om profete te wees wat na 'n stikkende wêreld toe gestuur word. Om keuses te maak, nie om oorlog te gaan voer nie, maar hoe ons Jesus se liefde kan gaan leef en kan gaan uitdeel in 'n wêreld wat stikkend is. Waar lê my hart? Van wie leen ek my ore uit? En kan ek onderskei tussen die waarheid en die leuen? Ek dink As ons hierdie 3 vrae wil antwoord, dan moet ons maar soos Josefat vra: Kom ons raadpleeg die Here. Kom ons raadpleeg die woord van die Here. En kom ons word daardeur gevorm en kom ons volhard in ons taak as gelowiges. Amen. Here God ons almagtige Vader, ons wil vir U dankie sê vir die wonderlike voorreg wat ons het om U te kan dien. Ons kyk na die verhaal van Agap en ons besef dat wanneer ons na die wêreld kyk is daar soveel stemme, soveel stemme wat ons na ander plekke toe trek. Stemme wat vir ons selfsugtig maak. Stemme wat ons ego streel eerder as ons roeping. En daarom Here, gee dat ons hart gerig sal wees tot U. Gee dat ons Ons oor eniesal uitleen verdoemprofete of valsprofete nie. Ge gee dat ons sal kan onderskei tussen die waarheid en die leuen. Ons het die afgelope 40 dae hierdie jaar het ons baie lank daaroor gesels. En help ons om in hierdie wêreld mense te wees wat 'n verskil maak. Ge gee dat ons die gesindheid van Jesus sal aanneem en dat ons sy hande en voete in hierdie wêreld sal word. Amen.